Ek wil julle hartlik welkom heet by ons lesstudiebespreking vanmôre. Ons is by les nommer 11, die Christen en werk. Voordat ons die studie van hierdie dag begin, kom ons maak ons oortoe vir 'n gebed. Here Jesus, baie dankie dat U vir ons op aarde kom werk het en die voorbeeld gestel het van fluitigheid en van wat U van ons as mens verwag. Dankie vir die voorbeeld van Bybelkarakter wat uitgestaan het en mag dit wees dat die boeke van die hemel sal aandoon dat ons werk sal bly staan tot en met die oordeelsdag en dat ons liewe Here sal kan trots wees as ons terugkyk wat ons deur u die naam vermag het. Seën vir ons volgende aan die lesterie besprekings, seën elke individu en elke gesin en hulle wat voor u verskyn liewe Here uh, om u woord oop te maak in Jesus naam vra ons dit. Amen. Soos ek gesê het, ons is by lesnommer 11 vir Sabbat 12 Desember. Die lesse spoed na die einde toe. Ons is byna by die einde van hierdie reeks van die Christelike opvoeding. Die Christen en Werk, baie interessante lesstudie hierdie Sabbat. Die gehelteks sê vir ons 1 Korintiërs 15 vers 58. Daarom, my geliefde broeders, wees standvastig, onbeweeglik, altyd oorvloedig in die werk van die Here, omdat julle weet dat julle arbeid in die Here nie te vergeefs is nie. Paulus is lief om om vergelykende trappe te gebruik en uh hierdie hierdie oorvloedigheid is 'n vergelykende trap wat hy gebruik wanneer hy die werk beskryf wat ons in Jesus se diens doen. Die aanleiding tot hierdie verhaal sê vir ons die fokus van die kwartaal is op opvoeding en onderrig en altyd wanneer ons 'n les bestudeer moet ons nie vergeet waarom die klem te plaas nie. Die tweede vlak van hierdie week is werk en die fokus is steeds op opvoeding en werk en nou sê die les vir ons die Christen en werk. Ek het vir myself die vraag gevra hoe was werk geweest voor die sondeval in die edenmodel gee God aan Adam en Eva werk wat deel is van hulle weeklikse rotines. Hulle moes die tuin van Eden bewaak en bewerk. Daar was geen onkruid gewees nie. Daar was net nuttige plante groei gewees. Ek het vir myself gevra wat het Adam en Eva gemaak as hulle gewerk het? uh was dit sistematies en volgens soorte gewees soos dit gemaak was dat hulle met gewasse gewerk het eers die vrugtebome dan die ander het hierdie plante groot deur mekaar gegroei moes hulle dit verplant en spasieer en, en, in in 'n ander orde sit ons weet nie presies nie uh die gawe van professor het vertel dat die uitleg kom beplan dat hulle ranke kon kanaliseer waar dit moet groei en dan was dinge gewees dat hulle hulle self mee besig kon hou En ek wil nie sê net besig hou nie. Hulle was besig met konstruktiewe, halbare werk wat vreugde gebring het en vir die doel wat God vir dag het. Daagde. Jy moet onthou dat Adam en Eva was baie groot van gestalte geweest. Hulle het baie meer energie en lewenskrag gehad en hulle was baie sterker as ons geweest. So die take wat ons soms uitput en as onmoontlik beskou was seker niks vir hulle geweest nie. Maar dit was voor die sondeval voordat die diere lewe en die plante groei deur sonde geaffekteer was. Die werk na die sondeval. Kom ons dink vir 'n oomblik daaroor na. Daar is 'n vloek op die aarde en ek sit na hakkies vir u in die natuur en Adam se straf is om die grond te bewerk en die grond sou nie meer sy vermoë aan hom gee soos voorheen nie, sê die Bybel. Maar die les vra die vraag Was dit werklik 'n straf of was dit 'n seën geweest? Te midde van sonde en te midde van die vloek van die natuur was werk nog steeds as 'n entiteit 'n seën vir Adam en Eva as dit reg aangewend word. Daar is nou indringer bossies wat vervuil het, wat parasities van aard is en wat wat oorgeneem het. Dorings wat steken, wat seermaak en wat lelik lyk, wat van self groei en sterker is as die gewone Ditte geplante groei terwyl die gewone groente en vrugte vertroetel moet word en versigtig hanteer moet word, groei bossies in onkreuk net soos hulle wil, waar hulle wil en hulle is nogal sterk en taai in droogtes en in a, sonskyn al en al daai dinge. Ditte siklus en word nie eenmalig uitgeroei of getem nie. Adem het nie een keer die bossies uitgetrek en dan was alles reg nie. Natuurlik was hierdie nou buite die tuin van Eden want die tuin van Eden het nie die vloek van sonde gedra as ek reg verstaan wat die Bybel sê nie. Eden was 'n paradys en dit in sy skoonheid sonder sonde gebly. Maar buitekant was die aarde deur die vloek getref. Ehm um, bossies en onkruid en die verandering van die natuur het die nuttige plante groei aangeval, vernietig en veroorsaak dat defekte voorkom in die sade in die vrugte en in die strukture van hierdie bome. En alereens siektes het daarmee gepaard gaan, verrotting tree in, die verpesting van skadelike insekte wat verrotting en die dood veroorsaak in nuttige plante groei. Wurms neem van hulle besit en hulle word vrot voor dit mense hulle kan eet. Die dierelewe wat vreedsaam was val nou op mense aan. Slange pikkele en baie diere veroorsaak pyn, siekte en dood as hulle jou byt, as hulle jou steek, as hulle ander dinge met jou doen. Die diere het hulle self nie meer aan Adam onderwerf nie want die Here se opdrag was heers oor die diere van die velds. Die natuur het seisoene waar die plante groei en in 'n toestand van onbruikbaarheid ingaan en dan kan jy niks doen nie totdat jy wag dat die somer weer terugkeer en jy weer sinvol kan aangaan met sekere gewasse. Ek dink die uitdagings wat Adam en Eva gehad het na die sondeval was geweldig geweest en die aanpassing. Ons weet nie hoeveel jaar hulle in die tuin van Eden was nie. Ons sien dat Seth was gebore toe Adam 130 jaar oud was. En ons weet nie presies hoe lank hulle daar gebly het nie. Ek lees in die boekie Opvoeding dat Adam en Eva het getreur oor die agteruitgang in die natuur, die blare wat verwelk en geval het en verkleur het. Die dierelewe wat hulle self nie meer in die mens onderwerp het nie en wat mekaar gejag het en mense gejag het. En natuurlik die onkruid en die distels. Hulle het, het getreur oor die agteruitgang in die natuur soos ons sou treur oor die dood van 'n enigste kind. Dit moes geweldig gewees het vir Adam om 930 jaar de lewe in die gevolge van sy sonde te sien. As daar een man is wat ek glo uitgesien het na die wederkoms, soos hy dit verstaan het, en die einde van die stryd van sonde, dan was dit Adam en Eva geweest. Ons werk hedendags, uh werk was ook 'n seën om die mens hoop te gee, om sy liggaam te help ontwikkel en gesond te hou. Ek vermoed baie sterk dat baie van die van die dinge wat ons doen uh wat vir ons gesond hou, dat dat werk een van hulle is. En dat dat veral ons ouer mens soos hulle ouer word minder aktief is. En as 'n gevolg daarvan bou daar gifstof in die liggaam op en word daar sekere uh daar vind sekere dinge in die liggaam plaas wat hom swak maak. Die spiere is nie meer elasties nie. Dit hou ons besig met nuttige dinge en verhoed so die kwaad wat die mens uitdink as hy ledig is. Die ou mense het gesê uh ledigheid is die duiwel se oorkussing. En ek glo dit is waar. Mense wat niks doen nie, vind dikwels iets wat Satan vir hulle voorhou wat vir hulle tot onheil kan lei. Dit skep 'n verantwoordelikheidsin, dit gee pligsbesef, dit bou die mense fisieke en psigiese dele van jou persoon op tot die vlak waar jy uh vernuwing belewe. Ek het ver oggend uh voor ek met die les uh begin het om dit finaal voor te berei vir u op die internet het ek uh goud die gras gesny, die swembad skoon gemaak, ek het die motor gewas en dingetjies gedoen. En daar is tye wat as ek my werk gedoen het, dan voel ek verfris en oor die dae wat ek baie keer administratiewe werk doen en nie daardie dinge uh daai verfrissing voel nie. Daai mense mense word ook natuurlik moeg van werk, né? Nee. Ons gefalle menslike natuur maak ons moeg. Daar's 'n perk hoe ver 'n mens kan gaan. Ons gaan later daarna kyk in die les. Ons is nog by Sabbatse gedeelte, die Christen en werk, die werk en opvoeding. Jy moet nie in die agtergrond vergeet dat ons besig is met opvoeding nie. Wat 'n funksie vind werk in opvoeding? en onderrig. Selfs na die sondeval is werk steeds bedoel om opbeven te wees en nie 'n straf nie, sê die les vir ons. Deur gesonde arbeid leer ouers hulle kinders om vlytig te wees, hardwerkend te wees en nie lui te wees of lui weg te steek nie. Dat daar sekere rotine dissipline is in die lewe is wat onontbeerlik is. Daar's dinge wat ons moet doen daagliks en daar's dinge wat ons weekliks, Sondagse dinge wat ons doen soos wat dit nodig mag wees. En ons het die keuse om dit uit te stel as ons wil, totdat ons dalk harder moet werk om daardie werk weer in te haal. Ek dink jy weet waarvan ek praat. Ehm um, in die Ou Testament het ouers hul kinders se ambag geleer as deel van lewensonderhoud en versorging. En dit is jammer dat ons nie vandag meer tradisionele familie besighede het wat van die ouers na die kinders te oorgedra word nie. Ja, ons kies wat ons wil doen. Maar daar is dinge wat verlore gaan en daar was baie waarde in om 'n ambagsman te wees as 'n kind in die leerskool van die lewe en die leerskool van jou ouers in 'n spesifieke beroep en waar jy take verrig het. Jongmense moes bewys dat hulle vir 'n breed kon sorg voor hulle kon trou. Dit is nie vandag meer so nie. Paulus werk self onherroudend om dit wat die evangelie bygedra het aan te vul. Ons word verbied om dit te doen want daar is vir ons gesê dat die evangelie vir ons genoegsaam sorg. Uh, as dit so was, dan sou ek nie nou in 'n vertonswin gewees het waar ek oor 3 jaar gaan aftree en ek het nie 'n plek om te bly nie. Ek wil vir julle sê die evangelie sorg nie vir ons heeltemal nie, maar ons het genoeg. Uh die Here die apostels gevra het, het julle iets kort gekom? het hulle gesê nee. Hulle kos en hulle water en hulle blyplek was vir hulle gegee. Ja, daar was nie oorvloed en baie luksus hierin terwyl ons wel ook soms sekere dinge toegelaat was. Ons moet soos Paulus soms uitspring en vir onsself 'n ding doen as ons iets gedaan wil hê. Uh, ek ek is ek, ek het hier geskrywe Paulus het nie op die nekke van mense gelê met die verskoning dat hy die evangelie boodskap verkondig het en hulle vir hom daarom moes sorg nie. Hy het sy deel gedoen om homself aan die lewe te hou. Natuurlik het die kerk vir hom aangevul soos wat dit nodig mag wees in daardie tyd. Toe by Heidelberg College was eh uh, was dit bekend gewees dat die studente 'n werksprogram gehad het waar hulle opleiding en onderrig ontvang het. Ek het opleiding gekry my eerste jaar op sameblyn standhoudingsspan in om Hans van Binsbergen te werk en en hy het vir my geleer van elektrisiteit. Hy het vir my geleer van houtwerk en metaalwerk wat ek op skool ook geleer het. Hy het vir my geleer van om vensters in te sit en om loodgieterswerk te doen. Die basiese dinge wat 'n mens in en om die huis kan doen en moet kan doen, het ek geleer en ek het in daardie opsigte gewerk sovat ek die vakke bemeester het en elke se dink kon gekies het in watter afdeling hulle gewerk het in daardie werksprogram. Dit was nuttige arbeid wat jou opgelei het in 'n sekere rigting en jy kon ook 'n klein inkomstukkie genereer. Daar was die plaas gewees in standhouding bouprojekte, boedery kantoorwerk in die in die kafeteria, in die in die administrasie geboue en daar was mense wat met vervoer te doen gehad het en elkeen het sy plekkie gevind waar hy of sy besig was om ernstiger te werk teen 'n minimale prys. Dit was meer oor die opvoeding gewees omdat die beleid van die kerk is dat ons moet mense opvoed om hardwerkend en flyttig te wees en kundig te wees aan die dinge van die lewe. Die vraag wat ek vir u vra is wat het ons geleer toe ons in ons ouerhuis was? En u kan terugdink wat het u in die ouerhuis gebeur? En dit sal nie dieselfde wees van huis tot huis nie. Ek het self gevind dat ek en my ouers en my ouerbroer het ander take verrig wat my twee jonger boeties nie gedoen het nie. Uh ons het geleer was in stryk en kos maak en klere maak of herstel van baie jonk af in ons lewe. Ons het tuinwerk gedoen, motors gehelp versorg en so motorwerktuigkundige leer hoe my pa wiel om te ry. Basiese instandhouding soos om te verf, om kaste se deure wat afgeval het en knoppe te herstel om deur aanvassels oop te maak en reg te maak, vensters te vervang deur die patjie uit te haal en die venster op die regte manier uh, droog te maak en dan weer in te sit. Ons het soms loodgieterwerk gedoen wat op ons vlak as kinders was. Ons kon 'n kragprop bedraad met elektrisiteit werk en gloeilampe in die huis wat geblaas het vervang. Ons het geleer op die dak te klim en sekere take daar te verrig van instandhouding. Ons het geleer om geld van geld om te koop en te verkoop en ons was geleer van kleins af hoe geld en geld sake werk en hoe besigheid sake werk met in die klein sakjiertjie wat ons verdien het soms moet ek bysê ek en my ouer broer het nie regtig sakgeld ontvang nie ons moes werk vir ons geld as ons iets wou gehad het moes, moes ons gesê pa ons het iets nodig wat kan ons doen om 'n geldjie te verdien daar was nie sakgeld gegee per maand of per week uh soos wat van ons jong mense vandag kry nie. Uh ons was geleer om industrië te wees, deur vir mense te werk as ons wel sakgeld wil hê. Ek onthou toe ek in graad 12 was, het ek vir 'n maand op 'n plaas gewerk by een van ons kerkboere. En hy het vir my R10 gegee aan die einde van daardie vakansie. En ek was trots daarop. Ek het vir my gaan 'n hemp koop, ek het 'n paar skoene gekoop. Ik um, heb de das gekoopt, want ik was die stadium van mijn leven wat ik nu in de grootmenswereld betreed. En ik heb het geld gehad voor lekker goed en ander goed, wat ik ook uh, van belang heb. Ik wil bijna graag voor mijn oorlogie gekoopt, want dit was buiten mijn bereik. Ik heb eerst bijna later in mijn leven voor mijzelf, die werk wat ik gedaan heb, een horloge gekoopt. Liefde, ik praat met de dingen wat ons gedaan te ons. kinders was die opvoedingsskool van die ouers. Ons het geleer om mekaar te help. As die een se werk nie klaar is nie, het ons aangegaan en gehelp om die gras te sny of die papiere op te tel of die, die hart uit te vee. U uh, ken die take wat 'n mens verrig, die opruimingswerk. Uh ons het die gevolg van ons foute ervaar met verlies en met regwysing. En ek sê by hyso sonder om dit ter harte te neem en gruwe teenoor ons ouers te ontwikkel. Ek hoor dikwels hoe kinders vandag teepraat en brom en dinge sê as hulle 'n werk gegee word asof hulle veronreg word. Ek het dit nie gesien as 'n onreg nie. Alhoewel daar tye was wat ek graag wou speel en veral vakansietye het my pa vir ons besig gehou want hy het gesê vir die spreekwoord sê as jy nou nie besig is nie dan doen jy kwaad wat ons dikwels gedoen het. Ons het leer karre bestuur, ons was winkel toe gestuur met die fiets of te voet. En so het ons geleer om betrokke te raak by die dinge van die lewe sodat wanneer ons die groot mens lewe betree ons nie 'n novice is nie, 'n mens wat niks weet nie. Die Christen het werk, die inleiding van ons les praat van werk vir God en opvoeding in die skool van Jesus. Sommige van ons sal die roeping ontvang om om deeltyds of voltyds in die koninkryk van God te werk. Ek sê dit wil vir u dit as u 'n kind van God is, dan is u betrokke by die koninkryk van God. En daardie betrokkeheid kan oorgaan in in in, in vrywillige diens en om sekere amptes te beklee in die kerk en take te verrig wat met daardie amptes gepaard gaan, het sy vrywillig op as gevolg van die hoogte van die amp. Maar daar is sommige wat deur die Here geroep word om 'n bediening te beoefen. En dan gee ons ons hele lewe aan die Here se saak. Dit beteken nie dat ons nie ander dinge mag doen nie maar ons hoofsaak en ons hoofwerk is om vir die Here te werk. Ons moenie so besig wees met ons dinge dat die werk van die Here verwaarloos word nie. Maar daar is tye vir ander dinge wat ons graag wil doen. Elke kind van die Here het 'n werk wat hulle vir Jesus op aarde moet doen. Het ons so 4-5 weke terug in Koning van die Ewige gelees. Die betrokkenheidsgraad sal in ons les bespreek word van hoe betrokke moet ons raak. Onthou die fokus opvoeding in werk. Ek sit vir hier 'n paar dinge in van die internet af. Opsomming van die hooflesstrekke werk. Dit vra die vraag wat is werk? Ons gaan net dan daarna kyk weereens hoe om dit te doen. Dit is deel van die opvoeding. Jy word nie net werk gegee nie, jy word geleer hoe om saaitjies te plant, hoe om 'n tuin te hark jy die grond, die saad nie uit hark nie, hoom te spite dat jy die splaas saad nie uitspuit nie. Hoe gereeld jy moet nat gee. Dit is 'n opvoedingsskool wat jy later kan gebruik en wat vir jou nuttige vrugte kan oplewer as dit die plek is waar jy opvoeding gekry het. Hoe om skoene skoon te maak was take gewees wat ons verrig het op Vrydag voor die son sak. Die Christenese werk se die les op soek na uitnemendheid om uit te staan in wat jy doen werk en geloof en hoe die twee mekaar inskakel en die verantwoordelike werk is ons verantwoordelik of kan ons 'n taak begin en dit sommer net los. Moet ons 'n taak klaar maak met volharding? Ek dink aan 'n paar tekste in Paulus se geskrifte waar hy op hierdie onderwerp kommentaar lewer. Hy wat die wet loop, loop moet dit voltooi en volgens die reëls hardloop en met volharding vooruit kyk na die prys wat hy gaan vertaal behaal. Wanneer ons werk moet ons dus werk vir die heerlikheid en eer van die Here. Dit is in die Christelike leerskoel, Christen en werk. En ons moet die vaardighede wat hy ons gegee het beoefen en dit so versterk in ons lewens. En ons moet al ons werk met 'n gewillige gees en 'n hartstogtelike hart doen. Daar moet passie in ons lewe wees. Ons moet uitsien na die werk van die Here. Ons moenie sug en kla in uitsien om dit klaar te maak nie. En ek glo die werk van die Here as jy werklik betrokke geraak het by die werk van die Here sal jy agterkom dat die meeste take wat ons verrig is take wat aangenaam is. Hier is die die uh opskrifte van of die prentjies wat die die internet les vir ons gegee het van sekere beroepe. Dit is nogal nogal baie interessant as jy vir 'n oomblik daarbye wil stilstaan. Wie van u wat die wat die aantekeninge op papier kry of elektronies kry, die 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 geskrewe gedeelte sal hierdie prentjie kan besigtig op die selfoon of op die rekenaar. Die vele aspekte van werk Sondag sê wat is werk? Ek lees vir die, uit, die Adventist Home, die Adventiste huisgesin aan Adam is die werke gegee om die tuin te versorg. Die Skepper het geweet dat Adam nie gelukkig kon wees sonder werk nie. Die skoonheid van die tuin het hom verheug, maar dit was nie genoeg nie. Hy moet arbei hê. Arbeid hê om die verantwoordelike organe van die liggaam aan te wend. As geluk bestaan ons bestaan. As geluk bestaan uit niks doen nie, sou die mens in sy toestand van heilige onskuld werkloos gewees het. Maar hy wat die mens geskep het, het geweet wat hom gelukkig sou hou. En skaars was hy geskaap het, toe ontvang hy sy aangewese werk aan hom wat vir hom gegee is. Ek dink dikwels in die ou tyd het ek gehoor dat mense gesê het dat uh, jy gaan op 'n wolkie sit en harp speel. Dit gaan nie so wees nie. Ons gaan ons gaan op die nuwe aarde, die boek Jesaja sê baie duidelik, ons gaan wingerde plant en vrugtebome en ons gaan huise bou en daar in woon. hele aspekte van werk. Die teks se Prediker 3 vers 13 nog steeds by Sondag. So het ek dan ingesien dat daar niks bet beter is onder hulle is nie as om te bly, om bly te wees en goed te doen in die lewe. En ook dat elke mens eet en drink en die goeie geniet by al sy moeitevolle arbeid. Dit is 'n gawe van God. Ek ek wonder aan my mens, ek het vantevore 'n stelling gemaak wat ek nie probeer bewys het nie dat ek dink dat dat Psalm 'n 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 meer bedorwe koningskind was wat nie hierdie dinge gedoen het wat ek nou vir u genoem het as 'n kind in ouer huis nie. Hy het baie voordigte gehad, maar daar was seker ook dinge gewees wat hy as 'n kind geleer het in sy opvoeding, sekere take. Ons, ons weet nie. Maar uh, ek ek het ek het alvo vermoed dat Salomo uh, alhoewel hy baie wys was, nie noodwendig daardie dinge gedoen het soos Dawid nie. Dawid was in 'n ander leerskool gewees. Dis maar my eie gedagte. Ons beantwoord gewoonlik die vraag wat doen jy deur die verduideliking wat ons werk is. As iemand sê wat maak jy dan sê as, ek is 'n boer. Iemand vra vir my jonger boetie. Ehm um, wat doen julle pa? My pa was natuurlik ook 'n leeraar gewees en hy het gesê nee, my pa werk nie, hy's 'n predikant. Hy's heeldag by die huis. Goed. Ek hoop dit was waar gewees. Uh, ek is 'n bakker, ek is 'n boer, ek is 'n houthouster. Ek is 'n advokaat en ek, ek wil graag hier net vir 'n oomblikie stop. Ons het oor die jare afgekyk op die werk van huishouding. As 'n minderwaardige werk, as 'n vrou nie werk nie, dan is sy by die huis. Ek wil vir u sê dat ek het vir byna 6 of 7 jaar voltyds die huishouding aan die gang gehou terwyl my vrou gewerk het en ek gestudeer het. En ons het tye wat ons die huistake omruil. Daar is nie so dinge in die huis soos as 'n vrou se werk of 'n man se werk in ons huis nie. Die een wat klaar is, doen die werk. En die ander een help hom of haar as dit nodig mag wees. Ons het alles gedoen as kinders en ons het geleer om in ons huis en ons gesin en ons kinders in te span om hierdie take te verrig. As ons as mans eendag 'n een huis skoon gemaak het is wat die vrouens die huis skoon maak sal ons twee keer dink voor ons vir die vrou sê as ons by die aand by die huis kom wat het jy die heel dag vandag gedoen <laughs> dit is 'n baie teerpyntjie daai vir sommige mense is hulle werk net 'n werk om 'n bestaan te maak en ek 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 sê dit dikwels vir u u moenie net werk om te bestaan nie u moet werk om vreugde te vind dit wat die les vir ons agter die lyne probeer insits vir ander mense is hulle werk hulle roeping 'n kans om hulle vaardighede op 'n voordelige manier te gebruik. Is dit vir u sodat u dat u werklik geniet? Ek sê dikwels en daar stappe wat ek dinge gedoen het wat ek nie geniet het nie. Ek moes dit doen eenvoudig om aan die lewe te bly. U het ook deur daai skool gegaan. Uh, gelukkig is die persoon wat so werk van so 'n aard is, het hy daarna uitgesien as hy opstaan in die môre en in die aand sy gaan slaap, sê ag Here, die dag was te kort om die werk klaar te maak. Veral hulle wat wat kunstig is en kunstwerk beoefen uh, moet hulle werk baie geniet. Om predikant te wees het sy voordele en sy vreugdes, maar daar is baie dinge wat ons doen wat nie aangenaam is nie. Wat ons eintlik nie na uitsien nie. En ek hoop dat u in u werk wat u beoefen vreugde kan inbou sodat u kan deel wees van die vreugde van die Here. 'n Belangrike taak in die onderwys en ek sit in hakies en die ouer huis is om studente te help om vas te stel watter werk die beste geskik is volgens hulle vaardighede. Ek het twee boeke wat voorligtingboeke is wat ek gekry het om my te help in berading wanneer ek met mense en jong mense praat wat elke beroep wat jy moontlik aan kan dink daarin lys. Die die wat die opleiding verg, watter kwalifikasies jy moet hê, watter liggaams uitdagings dit verg en natuurlik die salaris skaale en watter instansies jy in diens sal neem indien jy so gekwalifiseerd is. En dit was nogal handig geweest om oor die jare baie jong mense te vat. Buiten die voorligting wat loop skool kan jy met hulle saam deur te gaan en sê as ouers veral vir ons kinders, wat gaan jy eendag met jou lewe doen as jy die huis verlaat? Ons praat van voorligting. Hierdie dinge is wat die ouers ons kinders voorberei. Uh, vir Christene as werk meer as net 'n werk dit is 'n manier om God se seënings te ontvang en 'n geleentheid om 'n seun in hierdie wêreld te wees en van sy liefde te getuig doen u soms dinge vir ander mense omdat hulle moeilik trek het u al vir 'n bejaarde persoon sy gras gaan sny of 'n ander taakie gaan verrig wat vir hulle baie uitdagend is en vind u daarin vreugde of is u is u kwaad om dit u die Christelike plig op daardie wyse verrig het. Het jy al dit pad uit gegaan om om 'n vriend op die eie tyd met die eie geld by te staan en sekere dinge te verrig in in werk. Ek dink ek dink die meeste van ons het dit al gedoen en doen dit steeds. Vir hele aspekte van werk, Sondag, uh, uit noodsaakelikheid werk ons om kos op die tafel te sit, die rekeninge te betaal en 'n bietjie te spaar vir moeilike tye. Om jou werk te verloor is veel erger as om wel 'n werk onder slegte omstandighede te kan hê. Werk gee persone 'n mate van selfwaarde. My seun het vir 2 jaar gewerk as 'n vrywilliger in die hospitaal sonder betaling, net vir die voorg om die ervaring op te doen en uit daardie ervaring uit het hulle vir hom 'n werk aangebied en opleiding en is hy vandag waar hy is as verpleeg as 'n volg van sy opoffering om te werk sonder vergoeding na sy basiese opleiding klaar gemaak is. Is u bereid om te gaan werk vir 'n minimale bedrag geld omdat dit vir u die deur kan oopmaak na 'n verdere beroep toe waar u beter kan doen. Genesis 3 vers 19 sê in die sweet van jou aangesig sal jy jou brood eet totdat jy terugkeer na die aarde van daaruit is jy geneem want stof is jy en tot stof sal jy terugkeer. Die verhaal van Adam. Wat beteken die vers? Soos bespreek in die induiding, werk voor die sondeval was baie anders as werk na die sondeval. Dit moes 'n geweldige wroging vir Adam gewes het om na die sondeval harder te werk oor dinge wat hy as van selfsprekend moontlik aanvaar het voor dit. Vir sommige beteken werk die daaglikse geswoeg en gespartel wat op 'n einde sal kom met die dood of wanneer die Here kom. Hulle albei in werke, hulle arbei in werke wat hulle haat en hoop om uiteindelik goeie gesondheid af te tree. Daar was tye toe ek gestudeer het wat ek gewens het ek kan ek kan teruggaan na 'n normale lewe waar ek nie hierdie geweldige druk van studie het nie. Ek het nie geweet dat later in my lewe daardie druk gaan vergroot nie. En jy kan nie vir my glo nie, maar ek studeer meer nou as wat ek gestudeer het op college om voort te bly, te bly met die take wat ek voor iemand plaas. As 'n mens se leier wil wees in die kerk en jou huis, moet jy sorg dat jy kan voortbly en paraat wees. Hulle arbei in hulle werke, okay goed, ek het klaar gelees daar. Vir ander kan hulle hulle werke, hulle hele lewe oorneem. Dit vorm die middelpunt van hulle hele bestaan en kan selfs die alles omvattende bron van hulle totale persoonlikheid wees. Gelukkig is die persoon wat genotpunt in hulle werk of dit sou kan draai dat hulle wel daarin iets sien wanneer ek veral harde fisiese werk doen dan sê ek vir myself my liggaam wat die baat daarby en ek doen dit sonder om slap te lê. Christene moet leer hoe om volgens God se wyse te werk. Werk is meer as ekonomiese noodsaaklikheid. Die mens is meer as 'n medewerker of 'n werknemer. 'n Mens as mens dit reg begryp, is jou lewenswerk 'n pad van bediening, 'n uitdrukking van jou verhouding met God. 'n Groot deel van 'n onderwyser is dit taak om die studente te help met werk sodat hulle vaardighede en God gegeede belangstellings paai kan kruis met die behoeftes van die wêreld. Jy moet enige taak wat vir u gegee word as 'n geleentheid aangryp om opvoeding te kan kry. Wie weet of u nie eendag daardie kwalifikasie gaan benodig nie. Maandag werk en voorsorg. Ag versorging. Prediker 9:10 vers sê Salomo: "Alles wat jou hand vind om te doen, doen dit met jou mag." Dit kom aan die einde van die les voor, net vir Vrydag weer. In die Bybel word werk aan die hande gekoppel Eindelik word hande self in die mees intellektuele werk gebruik. Vervang hande deur werk wanneer u die volgende teks lees, is die voorstel van die les. Deuteronomium 16 vers 15 sê God seën ons werk. Dit is natuurlik 'n parafrase wat hier agter gekom het. Nehemia 6 vers 9 in die les: God gee ons krag en gesondheid om ons werk uit te voer. Spreuke 10 vers 4: Ywerige werkers floreer. Pragtige woorde. Spreuke 21 vers 25: Ly mense word deur werk ontstel. Dit moet 'n nuwer vertaling wees hierdie. Prediker 9 vers 10: Ons moet volgens ons vermoë werk. Jeremia 1 vers 16: Ons moet werk vir my wat ons tot sonde kan aanspoor. Efesiërs 4 vers 28 sê: Werk gee ons die kans om behoeftiges te help. Dit is ons les 3.15 10. Werk is 'n morele verpligting. En twee tekste wat ek vir u wil ten volle lees in die les voorkom. Psalm 90 vers 17. En laat die lieflikheid van die Here, ons God, oor ons wees en bevestig die werk van ons e hande oor ons. Ja. Die werk van ons e hande bevestig dit. Praat van handearbeid, iets wat jy fisies doen, maar alle werke in vandag se lewe is nie handearbeid nie. U weet dit. 1 Korintiërs 3 vers 14 sê as iemand se werk bly staan wat hy daarop gebou het sal hy loon ontvang. Een van die lidmate van die Primrose gemeente in die 70er jare het as 'n Sabbatskoolonderwyser vir my as 'n jong mens in die klas eendag gesê hy was 'n boer geword. Ek praat van van Oom Karel Niehof. En uh Haitresse as hy 'n huis gebou het, kan hy terug staan en gaan kyk en sy hande werk aan skou en met trots daarna kyk. Hy sê daar is baie mense wat hy vir ons geleer as 'n jong klas wat dinge doen wat jy nie kan terug staan en kan sê kyk wat ek gedoen het nie. In my werk is baie so. Ek sien nie altyd die resultate van wat ek doen nie, maar ek weet dat daar moet 'n resultaat ergens wees. Ons is by Dinsdag werk en uitnemendheid. My pa het gesê moenie dat iemand jou werk kom oordoen agter jou nie. In episode 36 vers ehm um, wat is dit? Is dit vers 8. So dan almal wat kundig was onder die werksmense die tabernakel vervaardig. Die Here sê vir hulle julle moet vir my 'n tent oprig. En hy sê ek gaan my gees op sekere manne en vroue lê om met kundigheid kunswerk te doen nou ek wil vir u vra terwyl die Heilige Gees hulle begaafd gemaak het en hulle ook in hulle self kundig was is baie van daardie mense mense wat as slawe waar hulle gewerk voor hulle in in Kanaan gekom het of in in die woestyn gekom het hulle was ambagsmande onder slawearbeid verniet in die in die leerskool van koning Farao. En daar het hulle geleer hoe om met goud te werk, hoe om met, met materiaal te werk. En hulle het nie geweet dat hulle voorberei word om dienende te wees wanneer hulle die tabernakel van die Here sal maak baie later nie. God het die bou van 'n tent beplan om Israel te ontmoet, sê dit in die les. Hy sê so met niks behalwe uitstekende werk gelukkig wees jy. Die Here het gesê, soek manne wat kundig is, manne wat uitstaan, wat spesiaal kan werk. Moenie afskeep werk doen nie. As ons 'n taak wil verrig, kies ons dikwels mense wat die minste vra om die werk te doen. Is hulle die beste mense wanneer ons aan die huis van die Here laat werk? Dikwels. Ons moet pasop dat ons nie die werk van die huis van die Here afskeep omdat ons goedkoop arbeid wil gebruik nie. Maar gelukkig het die Here vir ons in ons gemeentes baie mense gegee. Uh geseent is julle as julle deel was van projekte waar julle die huis van die Here gehelp opknap en mooi maak en in stand hou het en ander dinge gedoen het. God het Moses instruksies gegee oor die struktuur van die heiligdom. Hy gee vir hom 'n instruksie van die afmetings baie presies, die materiaal om gebruik te maak en die presiese vorm van elke meubelstuk, ongeveer 150 gedetailleerde beskrywings sê die les iemand het gaan tel. God het bekwame mense ook gevul met Heilige Gees sodat hulle die werk kon uitvoer en ook ander kon leer. Eksodus 31 en 35 en 36. Dit wys dat God daarvan hou as ons ons werk uitstekend doen, altyd volgens ons moontlikhede wat die Here ons gegee het. Hy verwag Hy verwag van ons om ons beste werk te doen deur ons talente, ons vaardighede, ons tyd en opleiding tot in beste te benut. Prediker 9 vers 10 lees ons weer alles wat jou hand vind om te doen, doen dit met jou mag want daar is geen werk of oorleg of kennis of wysheid in die doderyk waarheen jy gaan nie Ek gaan aan 'n leer Woensdag werk en geestelikheid. Ek wou ek wou iets gesê het en ek het ek die gedagte uit my ontgan. Hoe staan u werk uit teenoor die werk van ander mense? As u 'n aanbieding in die kerk doen, doen u moeite om dit voor te berei en het u geleer om om uh op die regte wyse kommunikasie toe te pas deur u te bekwame om daardie werk te doen as u 'n spreker is. As u in die klankkamer werk, doen u u werk presies of as u besig om slordige werk te doen waarin nalatig is en dinge laat verbygaan. Ek was in kerk gewees waar hierdie take nie reg verrig word nie en dan het dit steuring veroorsaak in die gemeente. Ek wil vir u dankie sê as gemeentelede dat u Die werk wat die kerk aan u opgedra het met soveel passie en soveel akkuraatheid doen. Baie van u doen geweldig moeite om jieself te verryk en jieself op te lei om die werk te kan doen wat mense deur die ingewing van die Heilige Gees op u geplaas het. Baie dankie daarvoor. En onthou geen werk is minder waardig nie. En u moet nie terugdeins as u dalk nie 'n werk vir iemand anders te kan doen nie. Die die stempel van u persoonlikheid en u karakter sul op elke werkstuk wat u gedoen het afgedruk word. Ek lees vir u uit die boekie Christopjek Lessons Gelykenisse van Christus bladsy 349. Die vaardige aanraking van die dokter se hand, sy mag oor die senevee en spiere, sy kennis van die delikate organisme van die liggaam is in die wysheid van goddelike krag wat gebruik moet word in behoewe van die lydende. Die vaardigheid waarmee 'n timmerman die hamer gebruik, die krag waarmee die smid die ambool laat lui, kom van God. Hy het die talente van mense toevertrou. Hy het verwag dat hulle na hom sal vra vir raad. Wat ons ook al doen en watter afdeling ons ook al geplaas word, hy wil ons gedagtes beheer sodat ons volmaakte werk kan doen. Ek het oor die jare betrokke geraak by moederwêrekinders en ek het die voorreg gehad om 'n paar keer in my lewe uh masjiene self op te doen dit was dit was uh engines van motorkarre wat nie so tegnologies was soos wat die hedendaagse karre is nie wat so baie elektroniese dinge gehad het nie. En ek het die dinge geleer deur te lees, deur te kyk en deur na te volg en te eksperimenteer om foute te maak. Ek wil vir julle sê dat daar is daar is min dinge so lekker as wanneer jy uh uh 'n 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 motor van a, van 'n motorkar uitgehaal het en uitmekaar gehaal het as jy dit kan doen en hom reggemaak het en hom dan weer aan mekaar gesit het en jy skakel hom aan vir die eerste keer. En as daar die eerste rook wat in hom is omdat die engine vol olie is uitgestoot is en die engine se revolusies afdaal tot waar hy 'n galige brom maak want die tyd ingestel is en alles is reg. Die vuur is reg. En jy hoor daar's nie dinge wat raas wat jy mekaar kap nie dan weet jy jy het 'n goeie werk gedoen. En Dit dit doen iets aan 'n mensehart. Dit doen iets aan 'n mensehart as jy in die kombuis gewerk het en jy het reg wat 'n eksperiment was gedoen het en jy het hom aan mense voorgesit en mense sê vir jou hierdie is uitstekende uh, werk. Dit lyk mooi, dit pro lekker en dit is absoluut gaar en reg en alles wat jy gedoen het. Geliefdes, is daar vir u geleenthede om om prys en lof van mense te ontvang wat die arbeid wat u verrig het in in 'n rigting waarin u jy u self bekwame het. Ons kan nie in alles die beste wees nie. Daar is dinge wat ek nie kan doen nie, waar ek ander mense moet vra om vir my dit te doen. Maar daar is baie dinge wat ek self probeer en baie keer maak ek 'n gemors daarvan. Maar u sal nie wen as u nie probeer nie. Ons is by werk en geeslikheid by Woensdag Kolossense 3:23 en wat julle ook al doen, doen dit met die harte soos vir die Here en nie vir mense nie. Dit is 'n baie baie interessante geestelike beginsel. Sê jy vir jouself dat jy dit doen. Ek onthou toe ek uh, begin het in die weermag het ek begin om 'n spesieunier te wees en ek het geweldig daarteenoor geskop. Ek wil nie 'n uh, spesieunier wees nie. Ek wou nie voedsel vervaardig vir mense nie en gaar maak nie. En ek het geweldig opgesien daarna en baie gebid terwyl ek my kursus gedoen het dat die Here my daar moet wegvat. Ek het nie geweet dat daardie werk vir my 'n geweldige seën gaan word later aan toe ek die vakbomeester dit nie. En ek het gepoog om uit te staan en ek het baie goed gedoen in my kursusse. En ek het gepoog om uit te staan tussen die ander spysenhuurere sodat my werk moes bly staan wat ek daaraan gelewer het. Geliefdes, ek het vir my dikwels self gesê, eendag wil ek vir die kerk van die Here kook, in so mense kook. Nou ek het nie ek het nie 'n spysenhuur geword wat in die kerk gewerk het. En ek het wel op Welderberg College in die kombuis gewerk vir 3 en 'n half jaar dink ek. En ek het later die voorreg gehad om tyd tyd in kerkkampe ook uit te lui uit te ly en soms te help met die voedselvervaardiging en die voorbereiding. Alhoewel ek hierdie take deels aan mense oorlaat wat meer kundig is in daardie gebiede. Is daar iets wat u vir die Here kon werk? Ek onthou met my vrou daardie nagte gewerk om die Windhoek Sentraal Kerk se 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 uh, offergawe sakkies te, te aan mekaar te werk voordat die kerk toegewy kon word daardie sabbats. Het u betrokke geraak by 'n projek in die kerk van die Here? Ons is 'n nuwe skepsel. Ons praat in 'n geestelike sin. 2 Korintiërs 5:17 In Christus dit word weerspieel in al die aspekte van ons lewens insluit tot ons werk. Met ander woorde, as ons by Jesus as 'n kind van God aangestel het, behoort die kwaliteit en die gehalte van ons werk te verander en die entoesiasme en die gesindheid waarmee ons dit doen behoort te verander. Geloof kan nie op sy gelaad word ten sy eie werk nie. Kan werk in die kerk of in die werk van die Here u geloof versterk. Ek glo dit kan. Die vrug van die Gees in ons sal ons werk om ons werk ywerig te verrig en almal met vriendelikheid en respek te behandel Galasiërs 5:22 tot 23 is geparafraseer. Is dit sodat u as 'n Christen uitgeteken word omdat u vriendelik is. Ek lees in die boekie die helende hand dat dokters eh uh, aangespreek word en verpleegpersoneel waar dit sê terwyl jy met mense werk op 'n kliniese wyse sit op jou gesig 'n gelaat van vriendelikheid en wees hoflik met die mense en, en vertroos hulle en bemoedig hulle en wees vir hulle dit wat hulle familie nie vir hulle is nie. Moenie 'n koue kliniese geneesheer wees nie. My vrou vertel vir my sy was eendag aan die dokter se spreekkamer vir 'n baie groot operasie wat sy moes ondergaan wat lewensgevaarlik was. En die dokter het het nie eers 5 minute met haar gespandeer nie. En toe gaan sy daardie operasie. Maar toe gaan sy na 'n ander dokter toe. En hy het hy het vir haar gesê ek het ek het jou ek het ek het 'n afspraak met jou vir 'n 3 kwartuur of vir 'n halfuur en ek wil en hy het met haar gepraat oor haar huis. Hy het vir haar gevra: "Hoe gaan dit met jou by die huis? Wat doen jy vir 'n lewe? Wat is jou beroep?" Hy het belang gestel in haar as mens. Hy het nie net belang gestel om vir haar te sê wat is fout met haar liggaam en hoe sy genesing kan vind nie. Is hy iemand wat wat by mense betrokke raak? de val u 'n werk vir hulle verrig of hulle 'n werk vir u verrig is die christelike deegte ingebou in daardie proses waar u betrokke is hierdie is seker van my die hart van die les alhoewel die les nie baie daar oor sê nie met watter gesindheid en watter gees doen u die werk vir u self of vir ander mense of hoe behandel u ander mense wat in die huis inkom om vir u te werk stel jy in alles mens belang Ek hoop jy doen dit of sal dit doen in die toekoms. As u 'n nuwe skepsele sal jy dit begin doen. Diegene rondom ons sal dan iets spesiaals sien in ons daaglikse werk. Dit sal 'n geleentheid wees om ons geloof te deel. Vraag: Wat sê mense agter ons rug? Wat sê mense agter ons rug van ons werk? Nou hierdie is 'n retoriese vraag. Ek wil nie 'n antwoord hê nie. Ehm um, ek weet nie. Wat sê u van ander mense? Moet jy dit sê? Donderdag, die aanhaling kom uit gelelykenisse van Christus wat so 349 Godsdienst en besigheid is twee afsonderlike is nie twee afsonderlike dinge nie. Hulle is een. So hulle moet om mekaar gevleg wees om deel te wees te een van die ander. Bybelse godsdienst moet verweef word met alles wat ons doen of sê. Goddelik en die menslike agenskappe moet kombineer in tydelike sowel as in geestelike prestasies. Ek kan vir die Here aan die einde van die dag sê, Here, ons het 'n sukses behaal. Dit was goed geweest om saam met U te werk, Here. Hulle moet verenig word in alle menslike strewes, in meganiese en landboukundige arbeid, in handels en wetenskaplike ondernemings. Daar moet samewerking wees in alles wat in die Christelike aktiwiteit aangeneem word. Ek dink terug aan die Appington Kerk het ons nogal baie betrokke geraak by die tuin en by die dinge wat daar gebeur want daar was nie altyd mannekrag gewees nie en ek het dikwels die werk self gedoen eerder as om 'n persoon van die straat af te huur om die werk te kom doen. En ek het daarin vreugde gevind. Uh, ek onthou dat ek vir broer Henny Slabbert ek glo hy sou omgee as ek sy naam noem nie gehelp het en ander uh met tye om sekere take te verrig maar hy was die een wat die meeste betrokke was. Uh ek onthou hy en sy vrou die gras geplant het. Hoe ons daardie uh plaveisel ingesit het rondom die kerk, in die grond voorberei het. Bome afgesaaig en veilig goed weggery het. Teels in die kerk ingeplaas het. En ander take verrig het om die kerk te verf en dinge te doen. Geliefdes, u is betrokke by baie sulke projekte in u kerke mag die Here vir u seën omdat u daardie werk met 'n blymoedige hart en 'n vrywillige gees gedoen het. In die kerke waar ek tans is, is daar ook dikwels samekomste van die gemeentelede om die, terk, die kerk skoon te maak en weer reg te kry vir aanbidding. Met trots. Donderdag werk en rentmeesterskap, met ander woorde, daardie vriendskap wat ons met Jesus het prediker 2:24 sê dit is nie goed wat aan die mens kleef dat hy eet en drink en sy siel die goeie laat geniet by sy moeitevolle arbeid nie ek het gesien dat dit ook kom uit die hand van god die les sê christene word geroep om goeie rentmeesterse te wees aan elke aspek van die lewe dit sê hierso matigheid is die sleutel Matigheid gaan nie net oor kos nie. Dit gaan oor om oormaat dinge te doen of te min te doen of om gebalanseerd te werk en betrokke te raak by die dinge van die Here. Um dik wil sê ek vir die leraars wat saam met my in opleiding is, julle moet julle werksaktiwiteite in die godsdienst, in die werk van die Here so doen dat julle ook tyd vir julleself het vir oefening en om julle liggame te versorg, maar ook tyd vir julle gesinne en veral vir julle kinders dat julle met hulle tyd sal spandeer. Was u as 'n ouer dalk te besig gewees met die jare met die beroep wat u beoefen het om nie tyd aan die kinders te gaan spandeer nie. Geliefdes, julle kinders gaan groot word en hulle gaan dit onthou. My pa het nie vir my tyd gehad nie. My ma was te besig om my te help toe ek haar nodig gehad het in my emosionele lewe. Neem tyd met u kinders en wees gebalanseerd in wat u doen. Dit is wat die les eintlik met daardie teks vir u sê. Ongeas ons huidige situasie werk moet altyd die regte prioriteit in ons lewens hê. Ons moenie een ding doen ten koste van 'n ander ding terwyl ons uit balans uit gaan raak nie. Selfs goeie dinge kan ons met uit balans uitgooi moet die noodsaaklike dinge in die rotinas van die lewe. Daar moet 'n gesonde balans wees tussen werk, tussen die gesin, die geestelike lewe en ontspanning. Dit is belangrik om te onthou dat God in al die aspekte van ons lewens teenwoordig moet wees, sê die les. Daar moet werk nie 'n afgod word nie. Dit kan ook nie van ons geestelike lewens geskei word nie. Ons verhouding met God mag nie deur ons werk, ons familielede of ontspanning onderbreek word nie. Ek sê dit wels vir u as u die werk van die Here doen getrou en soos die Here dit vir u gegee het, sal die Here sorg dat u werk nie agterweë bly nie. Hy sal sorg dat u programme nog hardloop in die agtergronds. Nog steeds by donderdag werk en rentmesterskap. In Romeine 12 vers 11 wat ek gedink om vir u uit te skryf eers omdat dit net hartesnoem. Wees nie traag in die ywer nie, wees vurig van gees dien die Here is daar aan u hier opgewondenheid of is die liggaamshouding waarmee u werk doen? Ek het ek het 'n uh, so ruggelede in een van die boodskappe vir u genoem dat ek ook in die weermag uh, by 'n spesiale kamp was by een van die kampe wat ons moes doen. Was ek 'n onderoffisier geweest en ons was aangesê geweest om ons eie uh, pelaton te kies van jong manne wat opgeroep was om te kom diensplig doen. Maar ons het niks van hulle geweet nie. Ek het geluister na die manier waarop die jong mense antwoord wanneer hulle naam uitgeroep word in die roll call as daar verslag moet gelewer word van of hulle teenwoordig is of nie. Betye het hardop geskree, bety het sag geskree, bety het uitdagend geskree, bety was parmantig. Betye het ander dinge geskree soos ja, tsjau. Jy weet, ek is hier. Ander het op aandag gestaan en gesê, "Samajor, ek is teenwoordig." onder dit op hulle rug gelê terwyl hulle die offisiere aangespreek het en geantwoord het. En deur te kyk na die manier waarop die jong mense geantwoord het toe hulle naam uitgeroep was, het ek die ouens gemerk en hulle gaan nader om deel te wees van 'n peloton wat ek die onderoffisier van sou wees. Hoe lees mense e? Wanneer ons spanne moet kies, wanneer ons by die kerk speletjies gespeel het. Hoe kies u mense? Prediker 9:10 sê alles wat jou hand vind om te doen, doen dit met jou mag, want daar is geen werk of oorleg of kennis of wysheid in die doderyk waar jy heen gaan nie. Dis die derde keer wat ek hierdie teks vir julle lees. Alles wat jou hand vind om te doen, doen dit deeglik. Ek het so rukkie gelede vir 'n man wat vir my baie pla werk gegee. Want ek wil nie graag vir mense net kos gee nie. En toe gee ek hom 'n harde werk. Ek sê vir hom hier tussen die provisels van my paadjie groei daar oneindig klein uh, uitgroiseltjies. En ek gee vir hom 'n mes wat ek gebruik het wat nou al slomp 'n uh, weggeslyp was en ek sê jou taak vandag is al wat jy gaan doen is om hierdie hierdie ingang tot my huis skoon te maak. Hy het die hele dag gewerk tot die aand 5 uur toe, maar toe hy klaar was, was daar nie 'n enkele klein groenigheid jy wou uitgekom het nie. Natuurlik begin hulle nou weer groei dis nou al 'n paar weke daarna. By vrou sê vir môre spot onderwys jy moet daai man gaan soek en hom weer kry. Wat hy vir jou kom help. En ehm um, hy het deeglik gewerk en ek was nogal trots daarop geweest. Kolossense 3:23 en wat julle ook al doen, doen dit van harte soos vir die Here en nie vir mense nie. Jy sien dit weetie wat ons hierdie teks lees. Omdat jy weet dat jy van die Here die erfenis sal vergewe as vergelding sal ontvang want jy dien die Here Christus. Nou die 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 onderliggende deel van die les wat die les nie sê nie is dat ons moenie werk vir die beloning wat ons aan die Here na maals gaan kan nie. Ons moet dit werk omdat dit vir ons voordele gaan wees en vir ons seën kan in, inhou en dat ons daar deur kan fisies baat. Geliefdes, as u 'n werk verrig fisies, dan doen dit geestelik wondere vir u. Dit doen baie meer as 'n aspirien of 'n disprin wat u drink. dit algifstof uit u liggaam uit. Dit versterk u spierkrag, dit laat die bloedsomloop vinniger deur u gaan en verhoog u breinkrag. As u onaktief geword het deur watter rede ook al, moet u miskien weer en werk is nie die enigste manier om aktief te wees nie. U kan ook in 'n oefenprogram ingaan. Doen dit vir die Here, en nie vir 'n beloning nie. Die vraag is pas jou geestelike lewe in by al die verskillende komponente van jou lewe. Kan u in elke ding wat u doen, jy karakter, die kristelikheid in u persoonlikheid en u karakter deur wyse van 'n demonstrasie na vore laat kom? Ek hoop dit is so. Ons val dikwels as mense. In die getuienis aan die kerk bladsy 258 lees ek ten slotte vir u En die ware wetenskap kan daar niks in stryd wees met die onderrig van die woord van God nie want albei het dieselfde oorteer. 'n Korrekte begrip van albei sal altyd bewys dat hulle in harmonie is. Ons praat van ware wetenskap en onderrig in die woord van God. Waarheid het sy in die natuur of in die openbaring is in harmonie met homself en al sy manifestasies. Waar, maar die verstand wat nie deur God se gees verlig word nie sal altyd in duisternis wees betreffende God se krag. Dit is waarom menslike idees met betrekking tot die wetenskap so dikwels in stryd is met die leere van God se woord. Geliefdes, ek wil dit vir julle voorstel so dat as u in die skool van die lewe is en Christus in beheer van u lewe is, omdat u jy u self aan die Heilige Gees oorgegee het, sal God hier in 'n werksprogram plaas waar u 'n gebalanseerde lewe sal kan lewe. En dit sal vir u vreugde bring. In die werk wat tog ook onaangenaam is, sal vir u iets inhou wat vir u van waarde sal wees. Ons moenie net die lekker dinge van die lewe doen nie, maar ook die onaangename dinge. En ons moet die onaangename dinge so doen dat dit vir ons lekker word. Mag die Here vir u seën. Ek weet nie wat u hoor in hierdie les nie. U kan uit u eie ervaring uit baie dinge bygevoeg het glo, en ek is jammer dat ek dit nie gaan hoor nie. Maar mag dit wees dat die Here vir u sal leer om te werk. Soos u kan en dat u opleiding sal ontvang selfs as u ouer geword het. En dat u nie sal nalat om u kinders in die leerskool te plaas waar hulle opvoeding ontvang wat hulle sal leer om hardwerkende, vlytige, trotse mense te wees wat sal kan terugstal en sê hier is my hande werk wat ek verrig het. En nie afskeep werk te doen of om te kyk hoe hulle kan wegkom met die minste arbeid nie. Iemand wat die pa en die ma agter hulle rug kan vertrou. Wat van oorsaak tot gevolg kan redeneer. En wat veral bewus is daarvan dat elke ding wat ons doen in die boeke van die hemel opgeteken staan en eendag teen ons sal getuig. Mag dit wees dat u werke sal bly staan tot aan die oordeel. In Jesus naam. Amen. Die Here seën vir u. Kom ons bid saam. Liewbare koning Jesus, ek wil nie meer sê oor wat ons gepraat het nie. My gebed is dat u elke man en vrou wat voor u staan sal besiel om betrokke te raak by die dinge van die lewe wat u graag wil hê en in die program vir hulle voorgehou het. Dan mag ons leer en ons kinders leer dat werk vir ons seën is. En eendag sal ons op die nuwe aarde kan weet wat dit beteken om te werk dat baie daar niks sonde is. Nee, ek sien aan na uitkiewe Here om om 'n my eie huis bou en miskien 'n klein plaasie te kan hê waar ek kan dinge doen sonder om met onkruid en pestsiektes en droogtes te veg. Here seën vir ons in die nadeens in Jesus naam. Amen. Geliefdes, mag die Here vir u seën. Ek wil u aanbeveel om 'n 'n breek te vat sodat u verstand bietjie kan rus. En wanneer u gereed is dat u u gesin by mekaar sal roep om om te gaan na die tweede deel van aanbidding wat wat meer 'n uh, boodskap, 'n proklamasie van die woord sal wees. En uh van u keuse, u kan op die internet of op die rekenaars of die dinge wat u het baie preke kan gaan basuutig besigtig word, daarso gaan doen gerus en kies 'n boodskap van u eie keuse uit. Ek gaan ook vir u boodskap op u internet plaas. Uh en mag dit vir u van waarde wees as u wel daarvan gebruik maak. As u die les gekyk het en en môre na 'n kerk gaan wees, mag die Here vir u seentydens daardie tyd en ook tydens die eredienstyd. Amen.